Nou, het is 5 woorde. Wat is hierdie woordse naam? Mat en hierdie ene. Man en hierdie ene. Mes, kyk op vir juffrou, en hierdie ene. Min en hierdie ene. Mot. Nou vir juffrou, jy moet alles deur mekaar maak en dan bou jy vir juffrou al 5 hierdie woorde. Haal alles af en bou gou vir juffrou. Jy weet watter woorde het jy gehad? Jy bou dit nou van oor af. Skud al die klanke, skud hulle, maak hulle deur mekaar. Maak hulle deur mekaar sodat jy vir juffrou al 5 jou woorde kan bou. Jou 5 woorde is mat, man, mes, min en mot. Juffrou gaan juffrou se woord se klankies afhaal sodat jy alleen kan bou. Juffrou wil sien wat jy doen. En die een wat eerste klaar is, steek jou hand op vir juffrou. Want juffrou wil kom kyk, want juffrou wil vir jou sterretjie gee. Jy moet 5 woorde hê. Die een wat wie eerste klaar is, steek jou hand op, want juffrou wil kom kyk en juffrou wil vir jou sterretjie gee. Pragtig, baie mooi, baie mooi. Wat juffrou so ver sien. Juffrou sien Annabel het nou al 2 woorde. En juffrou sien Tyrely het al 4 woorde, sy is amper klaar. Ons moet vinnig werk, onthou jy weet wat het ons net nog gebou. Pragtig, daar is sy klaar. Ons soek nog hande. Tyrely, het ek jou woorde kyk of juffrou vir jou sirkie kan gee. Wat is hierdie woordjie, Tyre? Ja, en die volgende ene? Mat. Ja. Mot. Ja. Man. Ja. Klank vir juffrou? Klank dit vir juffrou? Man. Min. Baie mooi, so jy, Tyrely, jy gaan 'n sterretjie kry.